Die volgende afdeling wat ons doen is elektrostatika. Goed. Hierna gaan ons elektrisiteit doen, maar hier is statische elektrisiteit. En dit is op bladsy 1, 2, 3 as jy daar wil volg. Hier is eintlik maar ou nuus nog. So, eerstens begin hulle daar met soorte ladings. So jy kry positiewe lading en negatiewe lading. Iets wat 'n positiewe lading het, het dus 'n tekort aan elektrone. Iets wat 'n negatiewe lading het, het dus 'n oormaat van elektrone. Die volgende puntjie daar is die kragte tussen die ladings. So, gelyksoortige ladings, daar is twee plus ladingkies sal mekaar afstoot. Weer eens twee negatiewe gelyksoortig sal mekaar afstoot en dan ongelyksoortige ladings sal dan mekaar aantrek. So, hulle sal na mekaar toe kom en onthou nou hier is 'n elektriese veld. Tussen twee gelaaide voorwerpe is 'n elektriese veld. Goed. Kom ek wys, sê net gou vir jou. As jy oor 'n mat loop, selfs as mens op Pick n Pay die trolley stoot of iets, dan is jy geneig om jouself te shock. As jy aan iets raak. So jy word gelaai as jy nou oor die mat loop. So die elektrone beweeg dan rond en maak jou geel 'n lading. As jy jou shock, is dit omdat jy van daardie lading ontsla raak. Goed. Maar net gou, ons sal seker weer dit sê. Dan 'n bietjie nuut nou. Is dat jy gaan nou leer wat is die lading van 'n elektron. Ek verwys jou na die sketsie van die atoom. Jy weet, 'n atoom met protone en neutrone in die kern wat nooit beweeg nie. Om dit beweeg die elektrone. Nou het jy al geleer, 'n bewegende lading, nê, het 'n magneetveld om hom. So daai elektron dra 'n lading. En jy, dis 'n konstante, jy moet uit jou kop uit leer, dit is wel op die inligtingsvel, maar mense leer hierdie goed uit jou kop. So, die lading op 'n elektron is min 1.6 maal 10 tot die mag min 90 coulomb. Die C staan vir coulomb. Maar ons gaan dit alles op jou inligtingsblad skrywe. En net so vir interessantheid, is dat, as die iets is neutraal as die elektrone gelyk is aan die protone. So, as een elektron se lading dan min 1.6 maal 10 tot min 19 is, is die ladingkie van 'n proton dus plus 1.6 maal 10 tot die mag min 19. Dan kom daar ook in julle oefeninge, moet jy weet wat is kwantifisering. Nou mense, dink jy jy kry 'n halwe elektron of 'n 0.75 elektron? Nee, elektron is die kleinste dingetjie wat nou hierdie lading kan dra. En daai lading is soveel. So as jy enige waarde het, enige lading waarde het, dan sal daai getal 'n heel getal veelvoud wees van daardie getal. Hierdie is die kleinste syfertjie, dis die kleinste lading in die heelal. Enige ander lading is 'n heelgetal veelvoud van daai. Jy het dit gehad by elektromagnetiese golwe ook. Toe het jy ook die foton, die kwantifisering bietjie gehad. OK, so dit is net daai is NB. Goed, dan 'n baie nice interessante ding. As ek net bietjie hierso wil gaan na stroomsterkte. Ons het dit nou nie so intensief gedoen nie, maar stroomsterkte is die hoeveelheid lading, het julle verlede jaar geleer, wat in 1 sekonde verby 'n punt beweeg. Nou die elektrone is hopeloos te klein om te kan tel. Daarom het ons gesê hulle gaan in bonneltjies saam. En dit is waar hierdie coulomb vandaan kom. Dat is bonneltjies elektrone wat verby 'n punt in 'n sekonde gaan. Nou gaan jy uitvind hoeveel van daai elektrone hou werklik handjies vas om een bonneltjie of een coulomb te maak. En onthou nou, elke ene het daai klein ladingkie. Nou wil ek weet, hoeveel elektrone is in een coulomb? Nou gebruik ek hierdie formule. Ons gaan by die formule blad uitkom. Jy kry 'n formule waar daar staan N. Nou hierdie staan vir die aantal elektrone. Ek wil weet hoeveel elektrone is in een coulomb. En ek weet elke elektron het
daai lading. Sien julle? Want kie eers dan vir die ladingkie. En ek wil nou kyk, as een elektron se ladingkie soveel is, hoeveel elektrone is dan in een kolom? En kyk net hier. 6.25 maal 10 tot die mag 18 elektrone. Hou handjies vas. Dis 'n kolom lading. So lading, somme, alles, alles. Ons gaan nie regtig kyk na die klein ou elektron se gedrag nie. Dis net te klein. Ons gaan die hele tyd praat oor lading. En wat is lading? 1 kolom is 6.25 maal 10 tot die mag 18 elektrone. Goed. En dan net gou-gou. Hoe ontstaan lading? Jy kan 'n voorwerp wat neutraal is, laai deur middel van wrywing of aanraking of induksie. Nou hierdie is drie groot goed wat ons nou gaan doen. Ons gaan begin met wrywing en ek gaan dit net uit die handboek. Ek gaan nie daai teken nie want dit is bietjie ou nuus. So dit nou gaan ek na die handboek. Jy kan regtig wrywing hierdie stukkie net hier uit gaan leer. Hier is die ou en ons het dit verlede jaar ook gedoen. Goed. So met ander woorde, mense moet baie spesifiek wees as jy hierdie goedjies gaan teken. Daar's 4 protone, daar's 4 elektrone. Hier's 3 protone, daar's 3 elektrone. Ek wryf dit. Nou gaan dit beweeg. En jy sien net die elektrone beweeg. Positief, protone beweeg nooit nie. Daai het nou 2 elektrone. Kan jy sien hierdie is baie spesifiek. Jy moet daai ding net so teken behalwe dat jy 2 elektrone is nou nie meer hier nie, want dit het gegaan soontoe. Dan wil ek vir jou gou-gou sê, baie keer in verlede jaar ook het jy 'n wollap met 'n of 'n seilap met plasties of met dit is altyd hierdie stowwe. Moet jy kan weet wat die ene gaan nou elektrone verloor en wat die ene gaan bykry? Nee. Dit sal in 'n vraag gesê word in julle ken of verstaan. Ek weet nie wat 'n bladsy spesifiek nou nie. Ek het nie my ken of verstaan hier nie. Maar daar, hier by vinnige feite staan daar 'n triboelektriese reeks. Daar is so julle diagram in jou ken of verstaan wat dan wys al die verskillende stowwe. En volgens daai reeks kan jy dan sien, o, hierdie ou gaan elektrone verloor, daai ene gaan dit bykry. Jy hoef nie uit jou kop uit te leer nie. So dit sal vir jou wel gesê word.